My naam is Alta en ek is 56 en ek is by die huis. Ek is mal oor die tuin en ek is 'n doener. Ek hou van baie goed doen. Ek het 3 kinders en ek het al 1 kleinkind. En ja, getroud, baie gelukkig. Ek het gynaekoloog toe gegaan vir my jaarlikse ondersoek en dit was seer op my blaasgedeelte, eintlik my buik, en ek het vir haar gesê sy moet vir my kyk daarna en sy het gesien daar's 'n tumor. Sy het my dadelik gestuur vir 'n kankertoets. Tumor was baie groot. En ja, die Dinsdag se uitgehaal, ek het haar die Vrydag gesien, Dinsdag se uitgehaal en die Vrydag het die toetse terugkom en dit was kanker. En sy het met my oopkop gesels en ek is oopkop daaroor gewees en ons het net besluit, okay, onkoloog is die volgende stap en ons gaan vir die behandeling gaan. En ek het gegaan en vir 6 behandelings gegaan. Ek dink is 6, vir 6 maande. Ek het elke 3 weke 4 uur sessie gehad en ja, so far so good. Die eerste ding wat ek gedink het is, jy gaan nie hierdie pad alleen stap nie. Jy hoef hom nie alleen te stap nie en ek het dit nooit alleen gestap nie. So dit was vir my nooit 'n vrees nie. Ek het dit gevat soos dit kom, elke dag positief benader en ja, vorentoe gegaan. Gelag en daar laat dit net, weet, met die hoër hand saam my gaan. Eerste ding wat ek vir jou wil sê is, dit is nie, as jy hoor chemo, dan dink jy, oh dood, dit is nie dit nie. Daar's hoop daarvoor. En dit was vir my, dit was die eerste dag vrees aan jou hand, want jy weet nie, dis 'n onbekende. Maar daai mense daar is wonderlik. En ek het deur dit gegaan, positief weer eens. En ek is nie alleen daardeur nie, so dit was vir my, ek het dit, die ding, die olifant by die stertjie begin en hom afgebyt. En dit was nie vir my so vrees aan jou hand nie. Dag 3 voel jy siek. Jy voel siek want ek dink al daai goed kom in jou bene. Dit voel of al honderde goed in jou bene so loop en jy voel sleg. Jy voel sleg en die beste plek is jou bed en alleen. So dis wat ek gedoen het vir 3 dae, geslaap en geslaap en geslaap en daarna pak ek weer die wêreld en ek doen wat ek kan doen. Ek het 'n wonderlike mediese fonds gehad en ek het nooit gesukkel met niks nie. So dit was vir ons baie gerusstellend, is om te weet, jy weet, jy hoef nie al hierdie geld uit jou sak te, al die onkoste uit jou sak te betaal nie, want dit is baie duur. Kom ek sê vir jou, as mense polis uitneem nou, dan en hulle, jy doen dit die eerste keer, dan is dit fyn. Dan as hulle jou bel, dan dink jy altyd, ag, dis 'n slep. Dan sê jy maar net, ja, ja, ja. Maar jy besef nie wat vir jou in jou lewe voorlê nie. So ek moet vir jou sê, dit was vir my die lekkerste ervaring met iemand waar ons 'n polis kon uitneem. Want dit het net, ek het ondersteuning gekry, daar was nooit regtig verskriklike vraag toe daai vorms ingevul is. Het alles net gegaan en julle mense van Platinum het my ondersteun die hele pad. En dis great, dit was 'n great ervaring met die mense. So ja, ek sal, as ek dit kon verkoop, sal ek dit aan elke vrou wat loop verkoop. Want dit is gerusstellend vir jou. En dat jy weet, jy het na die tyd jy kan terugval, jy het die geld, as daar iets sou gebeur, kan jy dit verder betaal. Ek het my geld gebeere, soos as daar 'n probleem in die toekoms kom, dan het ek die geld. Wees oopkop en tref voorbereidings daarvoor. Ek meen, jy kan 'n polis uitneem, dis maklik, dit maak die lewe vir jou gemaklik. Ja, neem 'n polis uit. Jy weet nie wat jou môre tref nie.